Good morning everyone and welcome to another episode of Freshwater Turks. My name is Adrian and we are on our way to Rudekoppies at the moment. We're going to that other black man's resort again, so let me show you where we are so long. About the wind. I think you're gonna hear that on the camera. Apologize for that. Right, so you know where we're going. This is where we are fishing today. Motse motala. We are here today, so let's go. Show you guys now when we get down to the bank. And here we are. So let's see what today bring for us. What the day bring for us. Oh, you make me wanna talk. But see you guys now. Sê julle, jammer ek kon nie nou verder met julle praat, ekskuus. Hy son is bietjie erg daar agter. Soos ek vir julle gesê het, ons is vandag weer hier so by die dam. Bietjie kyk of ons 'n paar lekker lang lywe kan kry. En goeie, maar kyk net gou hierso kerels. Bietjie toe mooi is hierdie dam vandag. Dam het baie teruggetrek, baie teruggetrek. Ek moet sê die water is ongelooflik mooi skoon. Ongelooflik mooi skoon. Kyk hierso. Bietjie mooi skoon is hierdie water. Kyk ah. Skoon. Kan tot al ver vorentoe sien. Maar ja. Gaan maar weer ons lak kom probeer. En soos julle kan sien, Oom Swannie is weer vandag saam met my. Ja, kom ek stel julle net gou weer voor. Hallo Oom Swannie. Wat is vanmôre? Goed doen met my oom. Altyd lekker om by die dam te wees. Maar as hy lekker om oom hier saam met my te hê. So kerels, dat ons maar kyk wat ons gou kamp opslaan en goede. En ons sal vir julle op hoogte hou en goede wat ons doen als vandag. Ons gaan 'n bietjie nuwe goed probeer wat ons gesien het by Gilbert.
en kyk of dit werk en ons sal julle 'n bietjie later wys van dit. Laat ons net gou 'n bietjie kamp opslaan. Sjap julle. As julle ek is reg om te gooi. Soos ek sê, ek het daai nuwe metode wat ons gaan try. Hulle noem hom die Zig. Ding wat Gilbert ons van vertel het laasweek toe ons by die wat is dit? Hy kliniek was. Hy kliniek was en goede. So ek het 8 voet Zig hierso op om te kyk of ek die karps bo in die oppervlakte is en goede. Ek is ingehaak op so 115 meter. So kom ons gooi man, dan het ek hierdie goo. Het ek hierdie op die Zig op. So kom ons gooi hom. Kyk of ons op 115 kan kom. Die eerste keer dat ek 'n Zig gooi, ek het nog nie Zig gegooi nie, so nie lag as ek myself hak nie. Vra dan om verskoning vir dit, maar kom ons gooi hom, check wat gewaar of wat maak hy. Say, we've got the first run. Die smile ook mooi, né? Dalk moet ons stop vir hy oorkant. Say. Daar is of 'n barber. Of 'n barber of 'n mooi karp wat hier reg voor ons is. Hierdie is wat 60, 70 tree. Ja. Yes, jy hoor hy loop, hou hom. Yes, daar is 'n mooi loop. Sy, daar is die eerste loop vir die dag sover. Ons sal weer, as hy nader kom, sal ons julle wys. Hallo julle, ek gaan nou my stokke ingooi. Ek gaan nou 'n nuwe ding probeer wat ons geleer het, gekry het by Gilbert. Hulle noem hom die Zig. Ek het 'n 10 voet Zig op. Ek het my eerste Zig afgegooi. Julle sal dit sien. Julle het dit seker gesien toe ek hom afgooi, want ek het nie die byl oorgeslaan nie. Dit gebeur maar met almal in hengel. Vergeet maar om die byl oor te slaan as jy gooi, want jy is te haastig bietjie. Maar ja, kom ons gooi hom gou in. Ek is ingehaak op 125 en dan kyk ons wat maak hy. Shop. Terug na die bakkie toe, hoor. Ja, ek wil nie agter op die bak haak nie. Ek het byl is oorgeslaan. Daarin terug druk nie, ek loop my weg. Ek loop my weg. Sy, daar is ons in. Swali is nog besig met hy vis. Sy naby en goed te kom en hy is nog 'n entjie. Sy naby kom, dan sal ek julle wys hoe lyk hy en wat dit is. Sy kom op die sige. Ja. Sy. Ja, sy. Sy in. Sy. Die stene is in die net. Ons
Skat hom so 7-8 kilos, maar ons sal nou kyk op die skaal wat sê hy vir ons. As hy kerels, daar is soms Swannie se eerste ene. Soos julle daar kan sien, kyk het hierdie karp, hulle is in uitstekende kondisie. Goed vir julle daai sterk. Skat hom in die klas van so tussen 5 en 7 kilos, ek dink so. So sal hom nou op die skaal sit. So, As hy romantig wees. ja, kyk dan, sit hom geraak in. Hom geraak. Daar kom hom net geraak op. Skaal is ge-0. Net so oor die 6. Hierdie wind. Hoor jy man? Ja, is net so oor die 6 kilo. Sy baie geluk my ankel. Allee, baie dankie. Mooi. Jou beurt. En dan sê hy kom. Sy, kom ons gaan sit hom mooi terug, of wil hom eens 'n foto neem? Jy het ons 'n foto geneem, jy nie? Nee, Dan gaan jy dit neem, stuur ek vir maar deur. okay. Waar gaan die kamera so vir oom? Cam. Reg, daar is ons vis nommer 1. Stel nog 'n bietjie op. Stel die ster bietjie op. Nee, nie so hoog nie. Stel die kop bietjie op. So ek bring hom tot so gelyk met ons se baard. Yes, sak die ster bietjie. Yes. Allee. Laat sy gaan slaap. Show hom die YouTube. Ja, Wat is hom se YouTube kanaal? freshwater tucks. Sê. Vandag kan nie lank uit nie. Lekker soenetjie vir geluk kom. Daar besluit nie te gaan. Maar daar gaan sy. Daar sê, baie geluk my ankel. Stry maar weer. Ons stry weer. Sê, hou veel op hoogte. As hy kerels, ek het nou hierdie stok ingegooi. Hierdie twee op die pad die spesies kontrole, spesies stokke ingegooi. Regs sit ek 'n dumbbell op, ek sê julle nou wys. Ek het hierso het ek gewone tigers wat ek gekook het. Skoon tigers, triple XL tigers wat ek op het met 'n oranje sponsie. En dan het ek hierdie oukies op, ek het een van daai dumbbelltjies daar het ek opgesit en hom ingegooi. Ek het regs ingegooi op so 70 meter en links het ek gegooi seker op so 75-80 meters. So, so vir julle op hoogte hou wat gebeur. So kom ons gaan kyk wat maak om Swannie. En Swannie, waarmee is oom besig? Ons bou gou 'n gewone plain riek en ons kyk wat maak hy met 'n gewone riekvlei. So ons kyk, daar doen skoonboom met twee klein fluitjies op. En onder twee klein soft floats van Jumbo sê hom. Dis Jumbo se plain wit, ja. Net so. That's En it. dis wat op by oom my Hy eerste een ook. daai eerste een gekap het. Alright, dan kom ons Ons open net plain, ons kyk wat maak hy en daar nog change ons. ja, so kom ons kry hulle in. Right. Wag vir hom. Wag vir jou nou. Gelukkig is my mompakkie nou al gewas.
sy. And that's that. And it's like that. Hallo julle, net so vinnige update. Nou so 5 minute oor 11. Sover nog net daai ene gekry wat hom Swannie gevang het, wat julle net nou gesien het. En dan het ek nou so enetjie gekry van so 350 gram dink ek. Baie klein. Nou nie die wêreld se grootste karpie, maar ek het daarom ietsie gekry so ek blank nie. Meer nie. Lekker lag om Swannie vir my daar agter. Kom ons kyk wat maak om Swannie. Daarom nie geblank nie. Ja. Ons het gevoel om Swannie bietjie dop. Kyk wat maak hy. Omtrent so 60, 70 meter. Average op die baie afstand. Wat is dat? Soveel op hoogte as iets op die lyne gebeur. Wel, ek het nou ene hierso wat bietjie terugbyt. So ek gaan hom vasmaak en goed, ek dink is 'n kleintjie wat by besig is hierso, so ek gaan hom maar vasmaak en dan kyk wat is dit en dan sal ek terugkom na julle toe. Want ek kom net gou vasmaak. Okay, nou daai ene gaan, hallo, ek nou daai ene gaan skep. En dit is die eindresultaat. Jong karpies wat nou uitkom. Baie jong karpie. 115 meter wat hulle nou uitkom. Oh, ek gaan nie klaar nie. Ek gaan nie klaar nie. Dis daarom 'n byt wat ek kry. Daarom ietsie wat ek kry. En dan sê, dis die resultaat. Baie kwaad. So klein karpie, maar hy's baie kwaad. Ek sien naby hom Swannie is hulle ook nou besig. Lyk of hy dieselfde byt kry ook nou. Byt baie terug. Maar daar is sy kerels. Daar is sy, vis nommer 2. Daar is sy. Kom ons gaan sit hom terug. En dan sê, dankie dat jy gebyt het ou kerel. Geroep jou ma. En jou ouma. As hy julle, daai ene gevang op 115 meter op 'n gewone skoon wit floutie. Van supercast. Plain yellow. Skone bol, niks op die bol nie. 115 meter, dis die resultaat. So ons sal nou kyk wat maak hulle verder en dan ons julle op hoogte. Sê, hier is om Swannie nou. Daar 'n bietjie beter. Die bol is nog aan. Nou sê, skat hom ook so 600-700 gram, 500-600 gram. Ja, dis jongetjies. Nou wel. Maar dis 'n vis wat byt. Nou sê, gooi maar weer. Sal dan weer binne sit. Hallo julle, net so vinnige update. Sover het ek nog net 4 gekry, maar regtig baie klein. Nie eers pan size grootte nie. Ek dink so in die klas van so 350 na 400 gram. 3 van hulle gekry al sover en dan so een van so 2,5 kilos wat nogal redelik alright was. Wat nie te sleg was nie. Ek het dit nou nie op kamera gesit nie. Ek glo nie dis moeite werd om daai tipe ding op kamera te sit nie. Want die buite ook is baie weird. Kry ons sover nog nie R1 weer verder gekry nie. Is heeltyd net terug buite. Hy byt terug en dan as jy hom oprol byt hy net terug die heeltyd. En dan maak ons maar vas en dan van daar af dan bring ons maar die kleintjie uit of wat ook al op die lyn is. Maar ek hou julle op hoogte van wat verder nog gebeur of so deur die loop van die nag, dan praat ons later weer. Sjop julle. Hallo julle, sover nog net 'n update. Ons bly kleintjies kry, baie kleintjies hier soos by tussen so 300-400 gram karpies kry. Nog sover die altyd. Ek het nou al 7 gevang. En so net nou al 3 gekry, maar as het 'n bietjie onder onsie gehad nou by die lyne gekoek het deur 'n
karp wat van 'n lyn af gebreek het wat rondgeswem het. Maar kerels, check net daar agter my. Wat sê julle van dit, hè? Dis pragtig. Kyk net daar. Elke dag sien jy iets nuuts. Maar check daar. Check net daar. Yes. Hier op fokus. O ja, en nog iets. Kyk net daar. Kyk net daar. Lekker. Ons gaan nou lekker eet. So, Sonny. Right, ons draai 'n nagsessie weer, het raak 'n bietjie donker. Dis hoop vir die beste. Yes, my oom. Son het my gemoer, soos julle kan ekskuus, as ek 'n vloek op die taal is, soos jammer julle. Son het vir my hard geblik emmer, soos julle kan sien. Ek het 'n lekker briltan en 'n hoedtan en alles, maar ja. Ons het bietjie gewerk vandag, maar ons het vis gekry, maar ek glo ons behoort hierdie nag te kry. Spesies toe ek het nog niks gemaak nie. Ek het nou die tiger in die pop-up gegooi, maar nog niks gekry nie. Maar ons hou julle op hoogte hierdie loop van die nag en dan sien ons julle later. Shop, thanks julle. Sê. Ons vuur brand nou mooi. Kyk hoe lekker groot brand daai lekker ding. Nou sê, buurman het nou net 'n baber gevang van so 4 kilo, 4-5 kilo. Maar die lyne is in en nou wag ons. Dit is nou 3 minute oor 7. Kom ons kyk wat hou die res van die nag vir ons in. Goeiemôre mense, good morning everyone. Welcome back to another the repeat episode of Freshwater Turks. Me and Swani slept here last night and fish didn't bite that very well. Swani caught this morning at 12:30. He caught a nice 8.2 kilo carp. Unfortunately, we didn't get it on video, but I'll edit the photo in and then I'll show you guys. But thanks for joining us again on this morning. It's a lovely morning. I'll show you guys now. A little bit cloudy. But lovely morning. Swani again this morning started with his bass fishing and yeah, first throw he caught the bass. Always lucky with the bass. But yeah, we'll see how the day goes. So I'll speak to you guys later. Let me get my bobble. Oh yeah. And Swani just caught a barbel as well. Okay, unfortunately did not get that on video as well because yeah, it was so quick. But we'll try to get the rest of the day on video for you guys. Thanks. Sê julle, nou kom ons aan die einde van ons dag. Wat bietjie onproduktief vir my aan my kant. Ek het nou vir die oggend sover net een gekry. Maar wat ek voor kan sê is by oom het vir my gelekkige outfish. Hy het die karps geroer hier voor hom. Maar baie geluk my ankel. Dankie my maat. Ek hoop ons maak weer so. Ons sal so maak. Een of ander tyd. So dankie julle dat julle saam gekyk het. Ons is nou stadig besig om op te pak. My naam is Adrian. Dis Swani van Freshwater Turks. Tot 'n volgende keer. En sien ons julle weer. Shop julle en dankie dat julle saam gekyk het.